iets is besig om te gebeur. Nou, die feit van die saak is, dit wat hierdie week gebeur het, wat ons so ernstig beïnvloed het, was 'n gedeelte van dit wat sin maak, van ons 'n medebroer in Christus. So ons besef dit. Maar ons moet ook besef, ons leef in 'n wêreld, presies soos die Bybel voorspel het, waar dit wat boos is goed geword het, en dit wat goed is, boos geword het. Vryheid van spraak is nie meer so vry nie. En Koos het dit vanoggend gesê, vryheid van geloof is eintlik al lankal 'n mite. Ons is dankbaar dat ons nog die vryheid het om hier by mekaar te kan kom. Maar daar is 'n vyand daar buite wat ons wil doodmaak. En hoe harder jou stem is, en hoe meer jy die waarheid wil praat, hoe groter is die target op jou rug. Nou, dis een ding, om Sondag na Sondag hiernatoe te kom, en ons kan dit maar eerlik vir mekaar sê, ons leef baie gemaklik. Dit gaan eintlik, maak nie saak wat se finansiële moeilikheid daar is nie. Die toestand van ons lewe, is mense wat swaar kry in die dorp, wat eintlik beter lewensomstandighede het, as ryk mense in die verlede. Die tye waarin ons leef, het dinge so gemaklik geword. En ons sien reg deur die Bybel dieselfde patroon. Israel se ondergang was gemak. Israel het gemaklik geraak en het met hulle goed begin gaan. En wanneer dit gebeur het, het hulle waardes in die drein afgegaan. En as hulle weer kyk, is hulle verslaaf en verlief aan ander afgode. Dit is op hierdie stadium waar ons is. Wanneer ook al die datum is, wanneer hy terugkom, weet ons nie. Maar wat ons weet is, hy het vir ons gesê, ons kan kyk wat in die wêreld aangaan, en net soos die vyeboom, wanneer ons hierdie dinge sien, dan kan ons weet, hy's naby, so na, hy's by die deur. Matteus 24. Ons moet besef, die tyd verspeel is waaragtig waar verby. Nou vanoggend wil ek praat spesifiek oor die prys van disippelskap. Nou hierdie week is 'n baie mooi voorbeeld van hoe lyk die prys van disippelskap. En ons het op 'n brutale manier het ons dalk wakker geskrik en agtergekom dat dinge dalk anders werk as wat ons dink dit werk wanneer ons vreeslik gemaklik is. En ons gaan huis toe en werk toe en huis toe en werk toe en kom bietjie kerk toe nou en dan. Sien, as ons praat van die feit dat ons disippels moet wees, dan weet ons, 'n disipel is iemand wat volg. Dis wat dit is. 'n Disipel is iemand wat volg. Nou ek weet nie of ons noodwendig besef, as ek en jy in Jesus se voetspore volg, waarvoor ons geroep word. Jesus was nie 'n ryk man gewees. Jesus het nie 'n dak oor sy kop gehad. Jesus sou, met groot respek gaan ek hierdie sê, heel moontlik vir ons gelyk het soos 'n vorm van een of ander boemelaar. Nou, ek probeer hom nie sleg sê. Ek probeer sê, ons moet besef, hy was nie 'n besigheidsman met al hierdie planne nie. Hy het nie 'n huis gehad nie. Hy het nie 'n mooi kerk gehad waarin hy gepreek het nie. Maar tog vra hy vir ons om hom te volg. Nou wanneer hy ons vra om hom te volg, dan vra ek een eenvoudige vraag vandag. Beteken dit ons moet hom volg al die pad tot by die kruis? Is dit net tot by die kruis en dan stop ons daar? Of is dit by die kruis en deur die kruis? Net soos hy. Het is maklik vir ons om te sê ons moet Christus volg.
Maar wanneer hy ons roep om ons hele lewe op te gee, wat is ons bereid om te doen? Wanneer Jesus die ryk jong man teekom, dan gee hy hom opdrag. En hy sê vir hom, verkoop alles wat jy het en volg my. Die ryk jong man was nie bereid om dit te doen. Ons leef in 'n tyd waar ons in die kerke wil probeer opkom vir die ryk jong man. Want maar dit en maar dit en maar dit. Al die wêreldse redenasies waarmee ons geïndoktrineer is van ons kinders is. En al die pad is omdat ons verlief is op mammon. Ons is lief vir geld. En wanneer die tyd kom om die waarheid te praat, dan sal ons dit praat solank dit ons nie iets kos nie. Solank dit nie ons gemak en gevaar bring. Ek vra die vraag, as Jesus vir jou sê, volg my, beteken dit jy volg hom tot by die kruis en deur die kruis. En is die vraag wat hy vir jou vra om hom te volg, vra hy vir ons om hom te volg deur die kruis. Want dit is baie maklik en baie vinnig om te sê, nee, maar ons moet nou net onthou, hy het dit vir ons part gedoen. Dit is baie maklik om dit vinnig op te bring. Maar ons kyk nie noodwendig na die kere waar Jesus presies vir ons sê wat hy verwag van ons nie. Ons moet besef, Jesus was nie doodgemaak vir sy geloof nie. Dit klink nou snaaks. Jesus was nie doodgemaak vir sy geloof nie. Hy was opgelei. Hy was opgelei in die Heilige Skrif, net soos die Fariseërs. Hy het hulle geleer. Hy het oor dieselfde God as hulle gepraat. Jesus is nie doodgemaak vir sy geloof nie. Hy is doodgemaak omdat hy die waarheid gepraat het. Hy is doodgemaak omdat hy na die Fariseërs gekyk het en die waarheid gepraat het. En het hom gehaat vir dit. Hy is doodgemaak want Johannes 3:16 sê vir ons, so lief het God die wêreld gehaat. En dan direk nadat dan sê, maar die lig het na die wêreld gekom en die wêreld wou hom nie gehaat het nie. Die wêreld het die lig gehaat, want is eerder lief vir die duisternis. Hy is nie doodgemaak vir sy geloof nie, hy is doodgemaak omdat hy die lig verteenwoordig en die waarheid verteenwoordig, en hy dit gepraat het, sonder om te gee wat met hom gebeur. So nou vra ek weer eens die vraag, as jy bereid is om Jesus te volg, kies vandag, of is jy bereid om hom te volg tot by die kruis en deur? Elkeen van ons moet dit vir onsself uitmaak. Die disippels was bereid om dit te doen. Die wonderlike ding is, ons het nie buite Bybelse bronne. Ons het buite Bybelse bronne, wat vir ons bewys, dat die mense wat rondom Jesus was, so ernstig geglo het, dat hy uit die dood het opgestaan. Dat hulle bereid was om met hulle lewens te betaal vir dit. Die disippels is brutaal vermoor. En hulle was brutaal vermoor, omdat hulle in 'n samelewing geleef het, wat die waarheid wou onderdruk, en hulle het gesê, ons sal die waarheid praat. Hulle was nie brutaal vermoor, omdat hulle een of ander opstand gereël het en gerebelleer het teen die regering. Hulle is brutaal vermoor, omdat hulle in 'n wêreld van duisternis die waarheid gepraat het. Die rede hoekom hulle bereid was om brutaal vermoor te word, is omdat hulle Heilige Gees bekragtig verstaan het, dat Christus bedoel het, wat hy gesê het, toe hy gesê het, volg my. Die eerste skrifgedeelte waarna ek wil hê ons moet kyk, gaan 'n baie skokkende skrifgedeelte wees. As jy nog nooit hierdie skrifgedeelte gehoor het nie, jy gaan baie geskok wees, as jy dit die eerste keer hoor, maar asseblief bly net by my. Hoor wat sê Jesus in Matteus 10, vers 34. Hy sê die volgende. Hierdie eerste woorde, die wêreld kan nie eers verstaan dat hierdie woorde uit Jesus se mond uitgekom het nie. Die wêreld weet nie wie Christus is nie. Die wêreld het 'n wanpersepsie van wie Christus is. Die wêreld se beeld van Christus is gevorm deur sosiale media en flieks. Nie gevorm op wat die skrif sê oor wie hy was nie. Hoor wat sê hy in vers 34. Moenie dink dat ek gekom het om vrede op aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard.
Daar is baie simboliek in dit en ons weet wat bedoel hy alles met die swaard. Maar dit verander nie wat hy sê nie. Want ek het gekom om 'n wig in te dryf tussen 'n man en sy vader, en tussen 'n dogter en haar moeder, en tussen 'n skoondogter en haar skoonmoeder, en 'n mens se vyande sal sy eie huismense wees. Nou kom Jesus, nou sê hy, ek het gekom om skeiding te bring selfs tussen familielede. Wie is hierdie Jesus wat dit sê? Hoe maak hierdie nou sin? Waarvan is hy besig om te praat? Kom ons lees in vers 37 as ons verder lees. Wie sy vader of moeder bo my liefhet, is my nie waardig nie. En wie sy seun of dogter bo my liefhet, is my nie waardig nie. En nou vra ek weer die vraag, vra Jesus ons om hom te volg tot by die kruis en deur dit. Vers 38. En wie nie sy kruis opneem en my volg nie, is my nie waardig nie. Vers 39. Wie sy lewe behou, sal dit verloor. En wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit behou. Jesus vat die drastieste voorbeeld wat hy kan vat van skeiding, om te sê, dis hoe ernstig as ek is, as ek sê hoe ernstig jy moet wees, om my te volg, ten spyte van enige iemand. As die een is, wat jou probeer oorreed, of forceer, 'n familielid is waarvoor jy baie lief is. Maak dit nie saak aan hom. Jesus het nie gekom hierso, om te sê, dat ons moet kwaad wees vir ons familielede nie. En dat dit is wat hy wil hê nie. Daar's genoeg ander skrifte wat vir ons bewys oor die familiewaardes wat hy gehad het. Daar's genoeg ander skrif wat ons het, wat bewys oor hoe hy gesê het, ons moet lief wees vir mekaar. Hoe mans moet lief wees vir hulle vrouens. So ons weet sy waarde was nie om skeiding te bring tussen familielede nie. Maar hy gebruik die drastiese voorbeeld om te sê, daar is geen voorbeeld waarin jy kan dink, wat die moeite werd is, wat God op die ouende gaan sê, dit is okay, ek verstaan, dat jy hierdie persoon, of hierdie leuen bo hierdie waarheid gekies het. Jesus is drasties oor dit. En dan vat hy dit nog verder, wanneer hy sê, ons moet hom volg deur die kruis, en hy sê, ons moet bereid wees om ons lewens te verloor, terwille van hom. Ek wil nog 'n skrifgedeelte lees, wat ook van Jesus afkom. Matteus 15, vers 18 tot 20. Hoor wat sê hierdie gedeelte, dit is 'n bekende gedeelte. Maar kom ons herinner onsself, wat vra Christus ons, as hy ons vra om te volg. As die wêreld julle haat, moet julle weet, dat hy my voor julle gehaat het. As julle van die wêreld was, sou die wêreld julle as sy eie lief hê. Omdat julle egter nie van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitgekies het, juis daarom haat die wêreld julle. Dis vir my so snaaks, dat ons in tye soos hierdie, so verbaas is, wanneer dinge soos hierdie gebeur, terwyl Jesus ons 'n belofte gegee het. Jesus het gesê, dit gaan so wees. Ek het al 'n paar keer vir my vrou presies dit gesê. Dan sal iemand wat vreeslike groot probleem het, en vreeslik rondpraat in die dorp, omdat ek die waarheid praat. En dit maak my hart seer, en ek verstaan nie hoekom dit so is nie. En wanneer ek down in die dumps is, en ek praat met Angelica daaroor, dan kom ek gewoonlik op 'n punt waar ek sê, maar Jesus het gesê dit gaan so wees, nou is dit so, en nou is ek verbaas. As dit nie so is vir jou, miskien is jy nie besig om die waarheid te praat. As jy tuis voel in die wêreld, is dit miskien iets om na te kyk. Ons is bedoel om te voel of ons net tydelik hier is, en ons is bedoel om te voel of ons nie hoort nie, want ons hoort nie hier nie. Want ons is nie van hierdie wêreld nie. Ons is gebore uit 'n ander wêreld uit. Ons is wedergebore en nuutgebore uit sy gees uit. Ons is nie bedoel om tuis te voel nie. En ons is ook nie hier om hierdie mense van hierdie wêreld tevrede te stel. As julle van die wêreld was, sou die wêreld julle as sy eie lief hê.
omdat julle egter nie van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitgekies het, juis daarom haat die wêreld julle. Vers 20, onthou die woorde wat ek vir julle gesê het, 'n slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. As hulle my woorde gehoorsaam het, sal hulle ook julle woorde gehoorsaam. Nou vra ek die vraag, watter een van daai twee het hulle gedoen met Jesus? Het hulle sy woorde gehoorsaam of het hulle hom vervolg? Hulle het hom vervolg. En hy het gesê, as die wêreld hom vervolg en hom doodmaak, dan gaan hulle dit met ons doen. Hoor wat sê Matteus 5 vers 10, net onder hierdie gedeelte, dieselfde bladsy. Gelukkig is die wat vervolg word ter wille van geregtigheid. Want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Ek wil vandag sê, wanneer ons voorbeelde het, soos mense wat hierdie week met hulle lewens betaal het vir die feit dat hulle die waarheid gepraat het, weet net aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Weet net wat voor hulle lê is 'n ewige prys en nie die tydelike. Dit is so maklik vir ons om in die kerk te sit en materialisme te verdedig. Dis altyd ja maar, ja maar, ja maar. Dis altyd dit. Want ons is lief vir geld. Ons is verlief op geld. Ons is lief vir ons gemak. Maar gelukkig is die een wat vervolg word, ter wille van die feit dat hulle opstaan vir dit wat reg is. Dis 'n seëning om dit te kan doen. Dis waar Jesus dit sê, en ons nog klomp plekke waar Jesus dit sê, en ek kon nie al die plekke deel waar Jesus dit sê nie, want dit is te veel. Maar hier's voorbeelde, en Petrus en Paulus dieselfde vir ons sê. Romeine 8 vers 17, ons hou so baie van Romeine 8, dink hoe baie haal ons Romeine 8 aan. Maar daar is nou geen veroordeling vir diegene wat in Christus Jesus is. En ons kry al hierdie mooi voorbeelde van die vlees teenoor die gees. En dit is volgens die gees wat bevestig met ons eie gees, dat ons kan uitroep, Abba Vader, dis wonderlike skrifgedeeltes. Maar hoor wat sê vers 17, maar as ons kinders is, ons hou daarvan om te sê, joh, ons is kinders, ons kan uitroep, Abba Vader. Maar as ons kinders is ons ook erfgename. Erfgename van God, en mede-erfgename met Christus, mits. Wat beteken mits? Wat beteken mits? Mits ons inderdaad saam met hom lei, sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word. As ons saam met hom lei, sodat ons saam met hom verheerlik kan word. Ek vra weer vir hierdie gemeente, vir almal wat hier sit, vra Christus ons om hom te volg tot by die kruis en deur die kruis. Ja, hy doen. Christus nooi ons uit om so gefokus te wees op die ewige, dat ons bereid is om enige iets te gee hierso op aarde. Wat 'n paar sê goed al oor die jare opgekom oor mense wat te geestelik dink. Don't be so heavenly minded that you're earthly no good. Weet nie, maar die ou wat heavenly minded is en earthly no good is dalk ook dieselfde ou wat so min oor die earthly dinge omgee dat hy bereid is om sy lewe te gee. Het Jesus bygedra tot die ekonomie? Waar was Jesus se besighede? As Jesus 'n kans gehad het om te praat oor geld, het hy ons gewaarsku. Maar onthou nou net, is dieselfde oor en oor. Die rede is omdat ons lief is vir die wêreld, ons is lief vir geld.
Die wêreld aanbid vir mamma. Babylon in Openbaring, die samelewing van die eindtyd, gaan lees Openbaring, is vol handelaars wat ryk geword het. Gaan lees. Selfs die mense wie God ryk gemaak het in die Bybel, nie almal van hulle se einde het goed gelyk. En is bitter min wie dit voorgedoen het. Dink ons regtig, as ons in die posisie sit waar dit met ons doen? Nee, weet jy, Salomo kon dit nie hanteer nie, maar ek, die wysste man op aarde, nee, hy kon nie die rykdom handle nie, maar ek gaan dit handle. Ons moet versigtig wees. Nêrens sê ons dat elke vorm van geld altyd boosheid is. Maar ons weet die liefde vir dit is boosheid. Ons weet wat dit doen met ons harte en nog steeds verdedig ons dit. En ons verdedig dit want ons is lief vir dit. Jesus roep ons om alles op te gee. Hoor wat sê Petrus in 1 Petrus 2 vers 19 tot 21. Dit is immers genade. Hoor wat sê hierdie gedeelte. Dit is immers genade as iemand, omdat hy met God rekening hou, onregverdig lyding verduur. Die genade is dat hy lyding onregverdig verduur. Dit maak nie eers hierdie gedeeltes, maak nie vir ons gemaklike, moderne mense eers sin. Want watter aanprysing is daar vir julle wanneer julle oortree, lyfstraf ontvang en nogtans daarmee volhard? Maar as julle volhard terwyl julle goed doen en dan tog ly, dit is genade by God. Hy sê wanneer ons boos is en ons ly, dis een ding. Maar wanneer ons in regte verhouding met God staan en ons ly nog steeds, dit is genade wat van God afkom om te ly ter wille van hom. Julle is immers hiertoe geroep. Hoor wat sê vers 21. Julle is immers hiertoe geroep, want Christus het ook ter wille van julle gely. Ons is geroep om te ly. Hy het vir julle 'n voorbeeld nagelaat. So, wat is 'n voorbeeld? Iets wat jy volg. Dis wat 'n disipel doen. Wat is hierdie voorbeeld? Sodat julle in sy voetspore kan volg. Ek gaan dit weer lees, vers 21. Net na hy praat, dit is genade by God om dan tog te ly vir hom. Vers 21, julle is immers hiertoe geroep, want Christus het ook ter wille van julle gely. Hy het vir julle 'n voorbeeld nagelaat, sodat julle in sy voetspore kan volg. Nuwe gemeente, vra Jesus ons om hom te volg deur die kruis. Ja, hy doen. Die vraag is ek en jy bereid om dit te doen? Dis een ding om hier voor te staan, en glo my, hierdie week het ek het besef. Ek het per ongeluk daai video gesien, waar hy geskiet word. Dit was 'n groot fout gewees. Ek kon nie slaap daai aand nie. Vir 'n oomblik het dit my bang gemaak. Vir 'n oomblik het ek besef, dis 'n realiteit. Dit kan jy wees. En ek sê nie, hulle gaan ewe skielik begin om ons links en regs te skiet hier in Suid-Afrika nie. Maar jy het nie nodig om baie slim te wees om te weet dat die wêreld se haat vir Christus groei meer en meer nie. Ons sien dit in sosiale media, ons sien dit in movies en in flieks, ons sien dit in skole, ons sien dit in regerings. Hulle haat hom, hulle haat ons. Die vyand wil ons vermoor. En ons oplossing vir dit is nie om tot opstand te kom en terug te beklei. Ons oplossing is om die waarheid te praat terwyl hulle besig is om ons dood te maak. Stefanus was geseënig gewees omdat hy die evangelie verkondig het aan die Jode. En terwyl hy geseënig is,
toe sien hy Christus aan die regterhand van die Vader sit in die hemel, en toe bid hy, toe sê hy, Here, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jesus roep ons, om selfs vir hom te sterf as dit nodig is. Dis iets wat ek en jy vir onsself nou moet uitmaak. Moenie dink die dag wanneer die keuse voor jou deur lê, dan gaan jy ewe skielik die regte keuse maak nie. Dis iets waarop jy moet mediteer. Dis iets waarvoor jy reg moet wees. Dis iets wat jy bereid moet wees om te doen. En ek wil sê vir almal wat hier is, as ek bereid is om te sterf ter wille van die waarheid, wat gaan my dan keer om bereid te wees om diensbaar te wees vir hom terwyl ek nog lewendig is? Wat gaan my keer om bietjie van my tyd of my geld op te offer ter wille van sy koninkryk terwyl ek nog lewendig is, as ek selfs bereid is om my lewe te gee ter wille van dit? Niks. Ek wil die hoofskrifgedeelte van vandag deel. En dit is in Openbaring 2, vers 7 tot 11. Nou ons weet, in Openbaring 2, laat Jesus, Johannes, 'n brief skryf aan 7 gemeentes. Nou dis snaaks, dit volg dieselfde patroon in al die gemeentes. So eers sê hy vir die gemeente, hulle moet luister wanneer hy praat. Hy sê, maak oop jou ore, luister as die Gees praat. Dis die eerste ding, vir al die gemeentes sê hy dit. Dan vertel hy vir die gemeentes, wat doen hulle goed? Waarvoor prys hy hulle? Dan vertel hy vir hulle, wat doen hulle verkeerd in sy oë? Dis nou Christus. Wat doen hulle verkeerd in sy oë? Dan vertel hy vir hulle, wat is die straf as hulle aanhou en hulle wil nie bekeer? En dan vertel hy vir hulle, wat is die beloning as hulle bekeer? Maar daar's een gemeente, die gemeente van Smyrna. Dis die enigste gemeente uit al 7 gemeentes wat nie een ding doen volgens Christus wat vir hom verkeerd is. Hy kla oor niks wat hulle doen. Nie een ding. Dis die enigste een van al 7 gemeentes. Maar dit is ook die gemeente wat die vervolgde gemeente is. Hoor wat sê hy vir hierdie gemeente. Laat die wat ore het luister na wat die Gees aan die gemeente sê. Aan wie oorwin, sal ek te ete gee van die boom van lewe wat in God se paradys staan. Skryf ook aan die boodskapper, dit sê hy nou, dis hierdie beloning wat hy gee vir die gemeente net voor dit. Maar ek sê dit hier vir 'n rede, want nadat sê hy weer, ons moet luister wat die Gees aan die gemeente sê. Hy sê, skryf ook aan die boodskapper van die gemeente in Smyrna. Dit sê die eerste en die laaste, wat dood was, maar weer lewend geword het. Ek ken jou verdrukking en jou armoede, maar tog is jy ryk. Want wat vir ons rykdom beteken vir hom niks. In sy oë is hulle ryk. Want dit wat hulle het ewigheidswaarde en hulle weet dit. En ons weet hulle weet dit, want hulle ly verdrukking ter wille van hom en ter wille van die waarheid. So natuurlik weet hulle dit. Ek ken jou verdrukking en jou armoede, maar tog is jy ryk. Ek weet ook van die lastering deur diegene wat beweer dat hulle Jode is, en dit nie regtig is nie, maar 'n sinagoge van Satan. Die mense wat hulle onderdruk het, was Jode gewees. Wat noem God die Jode wat die waarheid onderdruk? In plek van waar die sinagoge die plek is, waar God is, noem hy dit nou 'n sinagoge van Satan, want hulle onderdruk die waarheid. Dis die mense wat hulle onderdruk het en dis die mense wat hulle vermoor het. Moenie vir enige iets wat jy nog gaan ly. Nou dink jy mense hulle ly klaar, hy gaan nou seker vir hulle sê, ouens, well done, nou gaan die geld bietjie inrol. Sien wat hy vir hulle sê. Hy sê vir hulle, moenie vir enige iets vers 10, moenie vir enige iets wat jy nog gaan ly bang wees nie. Kyk, die duiwel, wie? Die duiwel gaan sommige van julle in die tronk laat gooi sodat julle getoets kan word. 10 dae lank sal julle verdruk word. Nou die 10 dae lank, 'n mens kan vreeslik profeties met die 10 dae word, maar onthou hierdie brief was vir 'n spesifieke gemeente bedoel. Uit heel moontlik vir hulle 'n tydperk wat voor lê wat regtig 10 dae gehou het, heel moontlik dit vir hulle voorspel.
Maar dit maak nie saak nie, want hy sê vir hulle, julle gaan nog ly. Hy sê 10 dae lank sal julle verdruk word. Wees getrou tot die dood toe. En ek sal aan jou die oorwinnaarskraans van die lewe gee. Want hulle is ryk. Hulle het ewige belofte. En die ewige belofte is dat die ware rykdom is vir hulle beloof, omdat hulle nie gefokus is op die dinge van hierdie wêreld nie. En dan sê hy weer, laat die wat ore het luister na wat die Gees aan die gemeente sê. Wie oorwin sal beslis nie deur die tweede dood skade ly nie. Die tweede dood, gaan ondersoek het, dis die hel. Dis die hel. Die tweede dood is die finale vorm van die hel. Dis die tweede dood. Nou, ek wil net 'n interessante gedagte deel rondom hierdie gemeente in Smyrna. Smyrna beteken mirre. Right, so Smyrna beteken mirre. Nou julle weet, mirre is mos wat vir Jesus gegee is, toe hy 'n babatjie was. Smyrna beteken mirre. Dit is so interessant, want dit beteken natuurlik, dit is 'n aangename reuk. Dit is 'n profetiese ding toe Jesus mirre gekry het by die wyse mans, want mirre is ook wat hulle gebruik het om 'n dooie liggaam te balsem. Dit is snaaks dat hierdie gemeente se naam Smyrna is. Hierdie gemeente se naam is mirre. Hulle word geroep om gehoorsaam te wees tot die dood toe. En hierdie aangename reuk verwys na die einste ding wat met Jesus se liggaam gebeur het. Onthou julle, toe Jesus se liggaam na die tyd, toe hulle hom begrawe het, wat het hulle gedoen met sy liggaam? Hulle het hom gebalsem met mirre. Nou, daar's nog iets groter aan mirre. Hoe hierdie mirre gemaak was interessant. Daar's 'n plant, en hierdie plant wat hulle gebruik, as jy dit proe, is dit verskriklik bitter, dit is sleg. Maar, as jy die plant breek, dan gee dit 'n soet reuk af. Ons aanbidding is 'n soet reuk wat opgaan na die hemel toe. Hy roep hierdie gemeente om te lei ter wille van hom tot die dood toe. En dit is vir 'n aangename reuk dat mense bereid is om te sê, Here, ek sal die waarheid praat, al skiet hulle my. Vir lank genoeg het ons in die tyd waarin ons leef in gemak gesit, en al wat ons doen is week in week uit kla ons oor die toestand van die wêreld, maar ons is nie bereid om op te staan en te sê, ons gaan die waarheid praat. Ons het in die posisie beland waarin ons is in die eerste plek, as gevolg van die feit dat ons, die Afrikaner mense, apaties geword het. Ons is gemaklik geword, en dit het vir ons maklik geword om te kla oor die dinge wat aangaan, en te kla oor al die goed wat gebeur met Jesus se naam en met ons geloof. Maar wie van ons is werklik bereid om op te staan? Wie van ons is bereid om in die tronk gegooi te word, of selfs doodgemaak te word? Ons is nie nodig om te wonder nie, die Bybel sê vir ons, dit gaan erger raak. So ons weer eens, ons moet nie verbaas wees dat dit gebeur. Wat gaan ek en jy doen? Of gaan wanneer die volgende ding weer kom, wat hulle op ons probeer afforceer, gaan ons almal weer in die begin sê, nee, ons sal dit nie doen nie, tot hulle sê, jy gaan jou werk verloor, so is okay, dis reg, ek sal dit doen. Want ons is lief vir ons gemak, en ons is lief vir geld, en ons moet bekeer van dit af. Mag ons wees soos die gemeente in Smyrna. Mag ons liggame wat gebreek word 'n aangename reuk wees vir hom. Mag ons hom volg tot by die dood. Ek wil afsluit. En ek het 2 skrifgedeeltes waarmee ek wil afsluit en dan se klaar. Openbaring 12 vers 11 tot 12. Praat oor die mense wat woon in die hemele. Dit praat oor ons wat in die hemele is. Hoor hierso. Hulle het, nou praat hy van die vyand, hy praat van die duiwel. Ons het nou gehoor oor hoe die duiwel die een is. Net iemand vir hierdie jong mense help.
amper dog ek is die jong mense wat sukkel om die foon te silence, die dog ek nee ouens. Ons het gelees oor hoe die duiwel die een is wat die waarheid wil verdruk en die mense wil vermoor, wat die waarheid praat. Ons weet wat sy gees agter dit is, ons weet dis die gees van die anti-Christ self. Hoor wat sê Openbaring 12, dit praat oor die duiwel, en dit praat oor hoe die duiwel oorwin is. Ons het gelees oor hoe Christus die beloftes van hierdie gemeente koppel aan wanneer hulle oorwin. Hulle het hom oorwin, dis die duiwel, op grond van die bloed van die lam, en op grond van hulle getuienis. Nie op grond van geweld nie. Dit sê nie ons gaan nou ons gewere vat en mense begin skiet en 'n opstand reël nie. Ons opstand lyk anders. Ons is nie deel van hierdie politieke geveg wat nou aangaan. Die deel van hierdie geveg is nie ons wat die skeiding nog groter en groter dryf nie, maar is wel ons wat sê, ons sal die voorbeeld volg van mense wie ons gekry het as voorbeeld, en ons sal tot die dood toe gehoorsaam wees en die waarheid praat. Hulle het oorwin op grond van die bloed van die lam en op grond van hulle getuienis, wat hulle gesê het. Selfs in die aangesig van die dood het hulle nie hulle eie lewens lief gehad nie. Daarom juig die hemel en diegene wat in die hemel woon. Ek en jy kan dit doen, want ons weet ons is net stof. Hierdie liggaam kan gebreek word, want hy is net stof. Hy is nooit bedoel in elk geval om vir ewig hier te wees. So breek hom. Al wat die dood in elk geval in my en jou kan doen, is om ons in die arm van Christus in te dra. Die dood is anders vir ons. Ons is veronderstel om dit anders te sien. Laaste skrifgedeelte waarmee ek wil afsluit, is 'n bemoediging vir my en vir jou, vir die tyd waarin ons leef en die keuse wat ons hopelik maak na die draai van hierdie week. Filippense 1 vers 21 en dan na dit vers 27 tot 29. Paulus sê hierso, ons ken hierdie gedeelte baie goed, want vir my is om te leef Christus en om te sterf wins. Ek kan my lewe gee vir die ewigheid, omdat die ewigheid vir my meer wins is as hierdie lewe. Dit sê iets van hoe materialisties my hart is. En die materiële dinge wat ek het, en die gemak wat ek het, is nie veronderstel om meer gewig te dra as die ewige kroon wat vir my wag. Hoor wat sê in vers 27, en hierdie is ek vas oortuig is vir ons, dis vir ons bedoel in die tyd waarin ons is. Hierdie gedeelte, as ek hierdie gedeelte lees, dan speel die gebeure van hierdie week voor my oë af. Hoor wat sê vers 27, nog net dit, tree so op dat die evangelie van Christus, tree so op dat dit die evangelie van Christus waardig is. Sodat of ek kom en julle sien, of nie teenwoordig is nie, dis hoe Paulus praat van homself, en nie teenwoordig is nie, ek aangaande julle omstandighede mag hoor dat julle in een gees vasstaan. Hy sê nie dat ek mag hoor dat julle almal lewendig is nie, hy sê nie dat ek mag hoor dat julle skatryk geword het nie, dat julle in een gees vasstaan, en een van hart en siel saam stry vir die geloof in die evangelie. En julle in geen opsig deur julle teenstanders laat afskrik. Dit wat hierdie week gebeur het, moet nie die ding wees wat jou laat afskrik om die waarheid te praat. Dit moet juist ons motiveer om die teenoorgestelde te doen. Ek het, toe ek die video gesien het, en ek het besluit nog of ek wou praat oor die video of nie, want ek wil nie hê enigiemand moet dit opsoek nie, dis verskriklik. Dis nie goed vir jou nie. Maar na ek die video gesien het hierdie intense realiteit van wat kan regtig met jou gebeur. En dit veronderstel in die vryste land in die wêreld,
Wat kan regtig met jou gebeur wanneer jy opstaan vir die waarheid? En as 'n tipe van 'n vrees wat oor my gekom het, want ek het gedink aan sy vrou en daai pragtige 2 dogtertjies. Askies, dogtertjie en 'n seentjie. O, 2 kinders. Ek dink hulle is altyd dogtertjies. Die pragtige 2 kindertjies. En ek het besef die prys is massief. En die realiteit is waar. En op daai oggend ek het die aand nie geslaap en die oggend staan ek op. En ek en Ernest en van die ander pastore bid saam. En hulle weet nie noodwendig wat in my hart aangaan nie. En die een sê hy wil my salf en hy wil vir my bid. En hy bid vir my en hy sê dat die Here my geroep het om onbeskaamd die waarheid te praat. En hy weet nie wat in my hart aangaan op daardie stadium nie, maar hy bid vir my die volgende. Hy sê, mag hierdie ding wat met Charlie Kirk gebeur het, nie Ruben bang maak om die waarheid te praat. Mag hy bereid wees om enigiets te gee. Op daai oomblik besef ek, waarvoor roep die Here my? Is ons bereid om die prys te betaal? Ek gaan hierdie gedeelte klaar lees. En julle in geen opsig deur julle teenstanders laat afskrik nie. Ons sal nie afgeskrik word deur die vyand wat ons wil doodmaak. Vir hulle is dit 'n teken van ondergang. Dis wat hulle gedink het hulle hierdie week gedoen het, toe hulle daardie sneller getrek het. Vir hulle was dit 'n teken van ondergang, maar vir julle is dit 'n teken van verlossing en dit kom van God. Dit is immers ter wille van Christus aan julle as gawe gegee om nie net in hom te glo nie, maar ook vir hom te ly. Hierdie is die skrifgedeelte vir ons in die tyd waarin ons leef. Ek wil vanoggend 'n baie ernstige oproep maak. Die jong mans wat hier sit, die tyd vir gemak is verby. Staan op en praat die waarheid. Hulle het dalk een dood gemaak, maar daar's miljoene ander soos hy wat kan opstaan en kan sê ons sal die waarheid praat. Of vat julle ons lewens. Dit is die moeite werd. Ons gaan in elk geval doodgaan. Wat maak dit saak? Ek wil vir jou vra, en dit is 'n groot een. As jy hier sit vandag, en jy sê, Here, ek maak vandag die keuse, dat ek ter wille van U bereid is om te sterf, dan vra ek vir jou, om op te staan en vorentoe te kom. Wil vir my voorkom, die mense wat daar agter staan, het agtergekom, is daar nie plek hier voor nie. So kom ons verander dit en sê, ons staan op, as ons bereid is om daardie keuse te maak. Ek dink dit is bitter belangrik dat ons vandag sien, hierdie wat ons hier doen, is 'n belofte, wat ons as Numa gemeente maak voor die Here. En dis gevaarlik. Dis 'n gevaarlike belofte. Here, dankie vir dit wat U besig is om te verander.
Dankie vir die draaipunt wat U bring. Dankie vir die draaipunt wat U bring. En ons sien reeds hoe U dit wat vir boosheid bedoel is, reeds besig is om te draai. Ons sien klaar hoe U alles ten goeie laat meewerk vir U dienskneg, wat 'n getroue dienskneg was, tot die dood. Here, dankie dat ons medebroers en susters reg oor die wêreld het, wat bereid is om hulle lewe te gee ter wille van die waarheid. Here, dankie dat ons in die nuus lees van mense wat vandag nog bereid is om te sterf vir U. Here, ons as Numa gemeente maak vandag 'n belofte saam om te sê, Here, ons sal ons lewe nie lief hê nie. En wanneer die tyd kom om op te staan, en dit is nou, sal ons opstaan. Here, die jong manne wat hier staan, mag U hulle absoluut bekragtig om ver meer te bereik as die wat hulle al doodgemaak het. Mag ons jong manne opstaan uit passiwiteit uit en sê, Here, ons sal die waarheid praat en ons sal hard werk. Here Jesus, U is dit werd, U is die moeite werd, ons wil by U wees. Die wêreld beteken vir ons niks. Dankie Here, dat hierdie ook 'n draaipunt in baie mense wat hier staan se geestelike lewens vandag is. Ons sal nie meer staan en kyk hoe ongeregtigheid seevier nie, Here, al laat dit ons in die tronk beland. Of dit is rondom sekere politieke sake waar ons weet dit verkeerd is, laat ons tot opstand kom. As dit is rondom geloofssituasies waar ons weet die waarheid en U evangelie word onderdruk, ons sal opstaan, want dit is 'n voorreg vir ons om te lei ter wille van dit wat reg is. Mag die koninkryk van die hemele aan ons behoort, omdat ons bereid is om te lei vir dit. Dankie Here, vir elke persoon wat staan in hierdie gebou vandag. Ons is aan U kant, ons is in die wêreld, maar ons is nie van die wêreld nie, Here. Ja, U het ons gestuur soos skape onder wolwe in. Die wolwe kan ons maar verskeer, maar dit gaan ons nie keer om die waarheid te praat nie. Ons maak daardie belofte in die naam van Jesus Christus. Amen.